Dat die Here wil elkeen van ons gebruik. En jy moet nie vanmôre hier sit en wonder, maar kan die Here my gebruik? Kan die Here my nie gebruik nie? Moet ek eers R50 000 of 'n miljoen rand in die bank hê voor die Here my kan gebruik? Moet ek eers die mooiste kar ry of moet ek eers die mooiste huis hê nie? Ek wil vanmôre vir elkeen van julle sê, God wil elkeen van julle gebruik. En net soos wat daai ingenieur die plan het vir hierdie plek wat moet opkom en net soos wat hy instruksies gee, so is God ook die ingenieur en die bouer van elkeen van ons se lewens. En ek wil vanmôre vir jou sê, God het elkeen van ons wat hier sit vanmôre, het hy nodig om hierdie bouplanne uit te voer, sodat ons vanmôre deel kan wees van die bouproses van God se koninkryk. Is dit nie wonderlik om te weet die God Almagtig, die God wat hemel en aarde, die God wat alles gemaak het, wil vanmôre jou in sy bouspan hê? Hy wil vanmôre elkeen van julle in sy koninkryk hê, deel van sy koninkryk hê, sodat ons hierdie koninkryk kan opbou. Is dit nie amazing nie? Amen.